Dan moet ek net weer besef: God is by my. God ken my diepste seer. Hy ken my diepste nood. Hy ken my verlange. Hy ken my vertwyfeling. En dan moet ek maar net weer lees en weet: Die Here gee om vir my. Hy lei my, hy gee vir my krag. Hy ondersteun my. En ek en jy kan maar weet, op hierdie oomblik hier waar ons nou sit, is God by my en by jou. Hy is so naby dat as ek my hand uitsteek, dat ek byna aan hom kan vat. Hy's in my. Hy's in jou, ook deur sy Heilige Gees. Ons as mense, ons maak soms foute, ons tree soms verkeerd op. Maar God ken ons. God weet ook van ons goed en van ons sleg. Hy weet ook van die verkeerde dinge wat ons dink. Hy weet ook van die verkeerde dinge wat ons doen. En tog gee hy nie op ons nie. Ons lees in 1 Johannes 4 vers 9: "Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê." Jesus het gekom vir my en vir jou, aan die kruis gesterf vir ons sondes sodat ons die lewe kan hê. En al wat ek en jy moet doen, ons moet Jesus aanneem as ons verlosser en as ons saligmaker. En ons moet ons rug op die sonde keer. Ons moet wegdraai daarvan af. Ekskuus, en terugdraai na God toe. En dit is net 'n berou met 'n daadwerklike verandering van hart en gedagte. Ons moet ons hart verander. Ons moet ons gedagte verander. Ons moet 'n dieper rou hê. En ons moet die Here aanneem, hom innooi in ons lewe. En elkeen van ons wat hier sit, het so 'n oomblik in ons lewe al beleef. En dit is net absoluut suiwer genade. Ons kan niks doen om dit te verdien. Ons kan nie probeer deur 'n goeie lewe te leef. Ons kan nie dink as ons in die kerk is en 'n klomp geld vir die kerk gee en goeie dinge doen. Nee. Die Here het dit al klaar gedoen. Ons moet dit net aanneem. En dan moet ons maar net 'n nederige afhanklikheid na God toe draai. En dan moet ons besef: Die Here is in beheer. Die Here se wese is liefde. En die Here het 'n volmaakte plan. Ekskuus, ek net die water drink. In ons eie kragte, met ons eie insigte, kan ons nie die lewe aanpak. Kan ons nie ons probleme oplos nie. Net die Here kan vir ons help. Maar hoe is dit dat God dan alles van my af weet? Hoekom is dit dat God dan altyd by my is? Want hy het my en jou gemaak. Ons is uniek, deur God in ons moederskoot gevorm. Van die begin van my lewe af, toe ek nog 'n embrio was, voor ek gebore is, het my lewe al oopgelê voor God. Toe het hy my al gesien. My totale lewe het al oopgelê soos 'n oop boek voor hom. In u boek is alles opgeteken. Elke dag is bepaal voordat een van ons nog daar was. En dan kan elke gelowige, elke kind van die Here, kan maar net vanoggend uitroep: Here, ek loof U en ek prys U omdat U my so wonderlik gemaak het. U werke is wonderbaar, Here. En jy kan maar net uitroep: Here, ek het U lief met my hele hart, met my hele siel en met my hele verstand, Here, met my hele wese het ek U lief. Ek behoort aan God, ek is sy.